Welkom by Eekerk Lewendig, die podcast. Dankie dat jy vandag saam met ons dieper kom dink oor Jesus en die Bybel. Ons hoop dat die boodskap jou sal inspireer, jou geloof versterk en dat jy sal sien hoe Jesus in jou lewe werk. Geniet die boodskap. Here, gee dat U naam verheerlik sal word, dat U al die eer sal kry. Hou ons gedagtes naby U woord, leer vir ons ou en nuwe dinge oor Uself. Laat ons harte warm klop wanneer ons met die Here se woord besig is. In Jesus se naam. Amen. Dit is nie vreemd wanneer jy hoor dat mense sê die lewe is hard, dat almal se muur op die plek saamstem nie. Of wanneer jy sê ek is deur 'n moeilike tyd, dan is dit ook nie vreemd om iets te hoor soos dis nog niks, laat ek jou vertel van my swaar kry. Maar wanneer jy vir Asaf, die skrywer van Psalm 73 aan die woord stel, dan is dit so bietjie moeiliker vir 'n gemiddelde gelowige soos jy en ek om sommer net met hom saam te stem. Want Asaf val sommer met die deur in die huis, of is dit met die huis in die deur, een van die twee, en hy val in en hy sê, ek het toe amper my geloof verloor. Nou mens hoor dit buite die kerk, maar hierdie is 'n skrywer van die Bybel. Dit is 'n swaargewig psalmskrywer wat 'n hele paar psalms op sy kerfstok het. En Asaf bely sy bykanse geloof verlies. Waar is God? Dit is die vraag waarmee mense baie keer besig is. Psalm 23 vra die vraag en het die antwoord. Hier's God. Ons stap vandag saam met Asaf deur Psalm 73. In die eerste 14 verse, en ek lees dit graag uit die boodskap, 'n vertaling wat ons in 1997 gemaak het, die Nuwe Testament, en later het 'n paar Ou Testament kollegas saamgewerk, en kon ons ook hier en daar van die psalms vertaal saam met hulle, en ek lees saam met jou Psalm 73 vandag uit die boodskap. Jy kan dit ook op die Bible app, die YouVersion app, gratis volg. God is goed vir almal wat doen wat hy sê, verseker. So begin Psalm 73. God is goed. En dis 'n uitroep. Maar op 'n dag het ek begin twyfel of dit regtig so is. Ek het amper ophou glo, want toe ek rondom my kyk het ek gesien hoe goed dit met slegte mense gaan. Hulle is so hoogmoedig. Hulle word by die dag al hoe ryker en ek was jaloers op hulle. Niks bekommer hulle nie. Hulle is spekvet en gesond. Hulle is oor niks besorg nie. Hulle het geen moeilikheid nie. Hulle loop ewe trots rond. Hulle is vet en hulle doen net wat hulle wil. Hulle het geen respek vir enige iemand nie. Hulle spot met mense en dreig almal. Selfs God loop onder hulle tonge deur. En hier op die aarde beledig hulle links en regs. Almal hang aan hulle lippe. Mense kan nie genoeg van hulle kry nie. Hulle sê vir almal, God is vas aan die slaap. Wat weet die Allerhoogste van dit wat ons doen? Hulle kom weg met moord. Niemand keer hulle terwyl hulle al hoe meer geld maak nie. Ek, dit is Asaf, vers 13, het verniet gedoen wat God sê. Te vergeefs het ek gesê dat ek onskuldig is. My gebede het niks gehelp nie. Dit was 'n mors van tyd. Elke dag het daar 'n nuwe vrag vol nuwe probleme op my gewag. Daar is geen einde gewees aan my swaar kry nie. Ek is elke dag soos 'n vloerlap behandel. Dit is die storie van baie mense se lewe. Waar is God? Waar is God? Hoekom laat God swaar kry toe? Nou kom ons sê net vir mekaar op 'n realistiese manier, want nou die dag toe iemand vir my ook vra by 'n radioprogram wat ek iewers het, hoekom laat God slegte dinge toe in goeie mense se lewe? Toe sê ek, kom ons wees net minstens eerlik en sê, as ek en jy nou erns stap, sê nou ons stap in 'n winkelsentrum en ons sou 'n sirkel trek en ons sou al die mense binne daardie radius vra, kry jy swaar, sal meeste mense meeste van die tyd sê, hulle het al swaar gekry. Sommige mense sal altyd sê, hulle kry swaar, en party mense sal sê, nee wat, dit gaan goed, en dan bedoel hulle dit ook. Swaar kry is 'n realiteit. Dit tref alle mense een of ander tyd, goed of sleg. Dis wat die prediker bedoel
as hy in Prediker 9 gesê dat dieselfde lot tref almal. So swaar kry het op 'n manier almal se adres, want ons leef in 'n stikkende wêreld, 'n wêreld waar sonde is, 'n wêreld waar lyding is. En gelowiges het nie 'n kom uit die tronk gratis kaartjie, get out of jail free, wat waarborg ons sal nooit swaar kry of ly nie. Maar feite bly, wanneer jy swaar kry en ernstig swaar kry, dan word dit 'n vraag, dan word dit 'n vraag soos vir Asaf. Hoekom? Waar's God? En dan doen jy gewoonlik die ding wat Asaf doen, jy vergelyk jou met ander mense. Kantlyn opmerking. Het jy agtergekom wanneer mense wanneer dit eintlik goed gaan, doen hulle dit nie? Kom ons praat namens onsself. Wanneer dit met onsself goed gaan, dan vra ons nie waar's God nie. Maar wanneer dit sleg gaan, dan moet iemand of iets die skuld kry. Dit kan tog nie ek wees nie. Ek het die kwaad vermy, soos hy sê. Ek het elke dag gebid. Ek is tog 'n goeie mens. Ek is tog 'n beter mens as die slegte mense met wie dit nou so goed gaan. Hulle dien nie die Here nie. Hulle is tot oorlopends toe ryk. Hulle spot met die Here. Almal hang aan hulle lippe. Dit gaan met hulle van goed na beter na beste. My trappe van vergelyking is andersom. Dit gaan met my sleg, slegter, slegste. Hoe laat God dit toe? En dit is waarmee ons baie keer te maak het. En daarom dat ons dikwels wanneer dit sleg gaan, hierdie vraag vra. En nooit wanneer dit goed gaan nie. Waar's God? Volgende week, wie's God? Maar ons kom daarby wanneer dit sleg gaan. En ook vanoggend gaan ons nou sien, sê Asaf ook, wie is God? Maar sy eerste vraag is, waar's God? Gewoonlik as dit met mense goed gaan, soos wat iemand een keer vir my vertel het, wat ook baie kwaad was vir die Here, wat gesê het, nou waar's God? Ek het hom probeer dien, en ek is ook nou klaar met hom. Toe vraag vir hom, maar toe dit met jou goed gegaan het, wie se skuld was dit toe? Jy sê nou, dit is God se skuld, nou dat dit sleg gaan. En as dit goed gaan, was dit jou eie skuld? Was dit jy wat so hard gewerk het? Ek het altyd vir my vrou gesê, toe sy skool gehou het, jy moet weet, as die kinders sleg doen op skool, is dit die slegte juffrou se skuld. En as hulle goed doen, is dit die oulike kinders se skuld. En dikwels gaan dit met geloof ook so. As dit sleg gaan, moet dit God se skuld wees. Moet hy in die aanklagbank staan? Moet dit hy wees wat kon ingegryp het, iets moes gedoen het, in die pad gestaan het of wat ook al? Maar slegte dinge moet 'n oorsaak hê, as en behalwe dat dit my eie skuld kan wees. So dink Asaf. Maar luister, die Psalm fokus nie net op sy slegte omstandighede nie. Vanaf vers 15 gebeur daar iets merkwaardig. Asaf doen iets wat jy en ek diep in ons harte moet bære, wat ons in die hart moet gryp. Asaf doen 'n aangrypende ding. En ek wil jou uitnooi om saam met my indringend vanaf vers 15 die Here te hoor. Want Asaf se vraag, waar is God? En hy erken, hy was jaloers op slegte mense. Daai groenoog monster genaamd jaloesie het hier op sy skouer kom sit. Maar God dank, hy's 'n gelowige. En God dank, hy doen die regte ding met sy waarom vraag. Waar's God? En nou kom vers 15 tot 28 en sê, hier's God. Hier is God. Kom ons ontdek dit saam met hom. Vers 15. Maar wag, as ek sou aanhou praat, soos nou, sal ek 'n verraaier wees. Ek sal al u kinders verraai, Here. Asaf weet. Hy sê, weet jy wat, Here, as ek so aanhou dik lip lang gesig is, as ek besig is om my geloof te verloor, as ek besig is om klein gelowige te wees, dan verraai ek gelowiges. Want meeste gelowiges ken u meeste van die tyd goed. En meeste gelowiges is nie besig om hulle geloof te verloor nie. Alles en behalwe, meeste gelowiges is besig om geestelik te groei. En daarom besef Asaf, ek doen jou en jou en jou, as hy so rondom hom kyk, nie 'n guns deur my geloof te verloor nie. Maar hy doen nog iets, vers 16. Ek het mooi probeer dink, maar ek kon nie verstaan hoekom ek so moes ly nie, totdat ek op 'n dag in die heilige plek ingestap het. Hoor mooi, Asaf gaan soek op die regte plek na 'n antwoord.
Hy gebruik nou nie meer ander mense nie. Hy gaan na God toe om 'n antwoord te kry. Hoor weer, dit het my weggeblaas, mag ek dit so sê, toe ek dit die eerste keer geleer het. Jy gaan soek by God, God se antwoorde. Jy gaan soek nie opinies nie. Wat is jou opinie en wat is jou opinie nie? Jy praat nie agteraf oor God van God nie. Jy gaan skinder nie by mense dat jy kwaad is vir God nie. Jy gaan na God toe. Asaf stap in God se heiligdom in. Hy gaan sit aan God se voete. Hy maak sy probleem God se probleem, as ek dit so mag sê, maar hy doen dit met eerbied. Hy stap nie arrogant en selfverwaand daarin nie. Asaf, die klein gelowige, se geloof is nie se twyfel is nie groot genoeg om van God af weg te stap nie. Hy draai nie sy rug op God nie. Hy stap bakkant bedelaar voor God in. Toe het ek skielik die volle prentjie gesien. Toe gaan die lig op. Toe verstaan Asaf, vers 17. En dan verduidelik hy tot in vers 20 dat God ook op sy eie tyd en tempo afreken met die goddeloses. Hulle beland op 'n gladde pad en dan struikel hulle en dan val hulle. Dis nie vir altyd dat dit met hulle goed gaan nie. Maar ek wil veral kom by vers 21 tot 28. Asaf wat iets oor God leer, iets aardskuddend, iets wat jou en my lewe vir altyd gaan verander. Die vraag, waar is God as ek ly? Hier is God. Hier is God wanneer ek ly. Vers 21. En ek wil eers saam met jou vir 'n oomblik stil staan by vers 21 tot 24. Nou sê Asaf vir die Here, nou begin hy met God praat. Toe ek kwaad was vir u en gevoel het dat u my verontreg, was ek baie dom, net soos 'n dier sonder verstand. Ek het my onnoosel gedra voor u. Asaf druk dit baie hard uit. Hy sê, Here, ek was soos 'n redelose dom dier. Here, ek het nie my verstand gebruik nie, ek was redeloos. Ek was arrogant. Ek het nie geweet wat ek doen nie. Gelukkig, genadiglik, vers 23, het u my nie toe alleen gelos nie. U het my nog nooit alleen gelos nie. U hou my hand elke dag vas. Letterlik in die Hebreëus, u hou my regterhand vas. U sal my op die pad lei waarop u wil hê ek moet loop. Later sal u ook vir my 'n plek daar by u gee. Asaf ontdek, waar is God? Hier is God. God se afstand van my af is nooit soos wat ek dink die afstand tussen hom en my is nie. In gewone taal, God is nie ver as ek dink hy's ver nie. God is nie weg as ek dink hy's weg nie. God is nie afwesig as ek sy afwesigheid bely soos wat ek dit verstaan nie. God is hier, al is ek nie hier nie, as dit sin maak. God is naby, al is ek ver. Dit is ek wat ver is. Dit is ek wat rugkant eerste na God toe loop. Dis ek wat donker toe hardloop. Dit is ek wat besluit het, waar is God en hy is nie hier nie. Dit is ek wat dink, hy is afwesig, onnadenkend, hy gee nie meer om nie, hy is met ander dinge besig, daar's 'n besetkode hemel toe, hy luister nie as ek roep nie. Dit is gewoon nie waar nie. God sê so, nie ek nie, en daarom durf ek nie my jaloesie in daardie oomblikke dat ek jaloers is of verbitterd is of kwaad is, gebruik as 'n liniaal om God se afstand te meet nie. Kan ek sê, God is nie so ver van my soos wat ek van hom af is partykeer nie. God is wie hy is. God is wie hy is. Hy is altyd hier. Gelukkig het hy my toe nie alleen gelos nie. Wanneer het God nie vir Asaf alleen gelos nie? Toe hy in sy grootste gemors was, toe hy op sy verste ver geval het, toe hy in sy diepste put van ongeloof en klein geloof was, het God hom nie op sy eie gelos nie. In die Engelse taal gesê, God did not return the favor. Jy is lelik met my, nou los ek jou nie. God speel nie oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand met ons nie. Hy is nie terug lelik as ons lelik is nie. Daarom sê Asaf, hoe dwaas was ek nie. Gelukkig het hy my nie
in my gemors gelos nie. Weet jy wat? Jy sê God is ver, hy is nie. God is hier. Die vraag is waar is God? Hier sê God in sy woord, ek is hier. Gelukkig het hy my nie toe alleen gelos nie en hy sal my vorentoe ook nie alleen los nie. In die verlede as God my vat wanneer ek op my verste ver van hom af is, onthou jy die trappe van vergelyking, slegs slegter slegste. Toe ek op my slegste plek was, was ek nie alleen nie. Hoeveel te meer sal hy my vorentoe nie alleen los nie. Hy hou my regterhand elke dag vas. Ja, jy is nie net in God se hand nie. Hy hou ook jou hand vas. God lei jou aan die hand. Hy lei jou op die pad waar jy moet loop. Jy sien nie die pad nie, God ken die pad. Hy het jou kom haal op jou verdwaalpad, op jou waar is God pad, op jou siekbed, op jou verbittering, op jou niemand gee vir my om nie pad, op niemand kry so swaar soos ek pad nie. En dit is partykeer regtig reg om so te voel, want partykeer voel ons is op moed verloor se vlakte of op geloof verloor se uitspansel of dat daar niemand is wat ons hoor nie. En dan kom die Here en sê ek is hier. Jy wonder waar is ek? Glo my woord. Dis nie 'n opinie nie, dis die lewende God wat sê ek sal jou nooit alleen los nie en ek het jou nog nooit alleen gelos nie. Ek maak klaar met my mense. Ek bly by my mense. Ek het te veel betaal in die Nuwe Testamentiese taal. Het jy gesien wat dit het my gekos sê God, toe my kind aan 'n houtkruis moes hang met al jou sondes op sy skouers? Dink jy ek sal jou prys gee as ek dit vir jou gedoen het? Dink jy ek sal jou in die donker los as my seun die lig vir die wêreld is? Is dit nie wat Paulus skryf in Romeine 5 nie? Presies dieselfde. Dat as God dit vir ons dit gedoen het, hoeveel te meer sal hy ons nie nou help nie? En later sal hy ook vir my 'n plek gee daar by u, vers 24. Skrifverklaarders wonder of het verwys na lewe na die dood en of het verwys later wanneer Asaf nou weer hier op aarde herstel word in sy eer. Want in die Ou Testament is daar nie baie klem op lewe na die dood nie. Ek dink beide is moontlik, regtig. Later sal God my weer oprig, maar hy sal my ook eendag in ere ontvang, soos die Hebreëse woord sê daarby hom. Asaf se eerste belangrike ding wat hy in vers 15 doen, hy sê, dis nie billik as ek elke keer, verskoon die woord, 'n tantrum gooi, 'n geloofstantrum gooi, my speelgoed uit die wiegie uitgooi nie. Dit is nodig dat ek ook moet dink, wat doen ek aan ander gelowiges? Ek kan nie maar sê wat ek wil nie. Maar ek het in die huis van die Here ingegaan, in sy heiligdom, om by God te hoor, waar is God, as ek bly. En toe ontdek ek vers 21 tot 24, hier is God. Hier is God. Ek is nooit alleen nie. Vers 25 tot 28. Asaf leer ook, wie is God? Sjoe, dis mooi. Kan ek dit saam met jou lees? En ek hoop dit sal jou hart ook so laat klop. Dit het my letterlik wakker gehou van opgewondenheid toe ek dit lees. Hoor net, vers 25. Here, daar is niemand so belangrik soos U in die hemel nie en ook nie op die aarde nie. Asaf sê nou iets oor die Here. In Hebreëus is dit letterlik 'n vraag. Here, wie het ek in die hemel behalwe U? Asaf wil nie hemel toe gaan om sy geliefdes daar is nie. Hy sê, Here, die hemel is vol van U, maar die aarde ook. Here, U is my lewe. Ek wil niks anders hê as U nie. Ek haal Paulus so baie aan Filippense 1 vers 21 of Romeine hoofstuk 9. Waar Paulus sê, en Kolossense 3, Christus is my lewe. Maar dis wat Asaf in die Ou Testament leer. Hier wil God jou hê. Wanneer jy swaar kry, wanneer jy ly, wanneer jy uit is op jou voete, wanneer jy jou geloof verloor, gaan sit aan God se voete. En dan leer jy, jy's nooit alleen nie, maar dan leer jy nog iets. Wie is God? Hy is die hemel vol, hy is die aarde vol. En dan bars daar 'n belydenis, die mooiste ooit, oor Asaf se lippe. U is my lewe. Al gee my kragte in. Ja, Asaf sê nie sy omstandighede het verander nie, vers 25. Al gee my kragte in en al sit ek op moedverlose vlakte. U, God, is steeds my krag
U is die rots by wie ek wegkruip. Ek behoort altyd aan U. Hoor net wat sê Asaf. Hy sê drie dinge oor God hier in vers 25 en 26. U is my lewe, U is my krag en letterlik in Hebreëus U is my rotsvesting, die kruin daarbo, daar waar dit sterk is. Here, U is alles vir my. Here, maar kan ek sê presies wie U is? U is my lewe, my krag en my rots. Hoor net weer vers 26. Al gee my kragte in, al sit ek op moedverlose vlakte. U is steeds my krag. U is die rots by wie ek wegkruip. U, Here, is my lewe, my krag en my rots. Al verander my omstandighede nie, my verstaan van God verander en dan verander my omstandighede. Mag ek dit weer sê? Al verander my omstandighede nie, wanneer ek aan God se voete kom sit, verander my verstaan en my belewenis van God en dan verander my hele lewe. Dan verander my hele lewe. Dan is God my hele lewe. Dan is God my rots. Dan is God my krag. En dan vers 27. Kyk net, almal wat u verwerp gaan dood, u skryf hulle af, maar ek geniet dit om dag na dag by God te wees. Ek kruip by die Here my God weg. 'N kragtige belydenis waar die twee groot name van God in die Hebreëse teks gebruik word. Ek kruip by die Here my God weg. Die lewende God is my huis, my porsie letterlik in Hebreëus. My huis, my vesting, my deel. Ek is tuis. Ek het tuis gekom. Die lewende Here is my huis. Ek vertel vir almal hoe goed U is. Onthou jy Psalm 73 het begin met die woorde: God is goed vir almal wat doen wat hy sê. En dit sluit weer af met die woorde: Ek wil vir almal vertel hoe goed U is. Die Here, wie is hy? O, hy is so groot dat die hemel en die aarde hom nie kan omvat nie. Die Here is my krag, my lewe en my rots. En nou geniet ek dit om by God te wees. Vroeger het ek nie my lewe geniet nie. My lewe was louter swaar kry. Ek het my geloof amper verloor. Ek was jaloers. Ek het my vergelyk met ander mense. Fout. Pleks dat ek my oog op God rig. Hier is die antwoord op die vraag: waar is God? Hier is God. Skuif jou aandag, skuif jou lewe, skuif jou kyk en jou lewe skuif. God is waar God is en God is wie God is. En nou kan ek God geniet. Ja, in heilige eerbied, in heilige vrees. Ek kruip by die Here my God weg. Die lewende God is my huis. Daar waar God is, daar is ek tuis. Daar waar God is, daar is ek in vrede. Daar waar God is, daar kom ek tot rus. En nou vertel ek vir almal hoe goed God is. In vers 15 het ek tot die besef gekom, sê Asaf, dat ek ander gelowiges gaan aanstoot gee as ek net so sal klink. Baie van hulle wat sê, ja, die lewe is maar swaar en net God kan ons nog help. Dit is altyd hipotetiese taal, net God kan ons nog help en net God moet ons nog help. Stop, hy het. Dis nie toekomstaal nie, dis nie hipoteties nie. God het, daar staan 'n kruis. Daar staan op Psalm 73. Die Here is my krag, my lewe en my rots. Nou, waar is jy in jou reis met God? Hoe ver trek jy op die reispad? Voel jy hoop verlore? Lees Psalm 73. Waar is God? Hier is God. Hier waar hy nog altyd is. Nog nooit het hy jou alleen gelaat nie. Nog nooit gaan hy dit doen nie. Hy is by jou. Hy maak klaar. Hy duur vir jou betaal. Hy gaan die pad klaar reis. Maar jy moet vers 25 tot 28 jou geloofsbelydenis maak. Here, wie is daar in die hemel of op die aarde soos U? U is my lewe, U is my rots, U is my krag. Ek kruip by U weg. U is my huis, Here. U is my adres. Ek is tuis by die Here tot in lengte van dae. God is goed en ek wil dit vir almal vertel. Mag jy en ek skuif saam met Asaf vanaf vers 1 tot 14
na vers 15 tot 28. Mag ons beleef, die Here is goed. Hoor die Here se woord. Kom ons bid. Here, ek verstaan Asaf se vraag. Ek vra dit ook nou en dan. Waar is God? Here, as dit swaar gaan met my. Here, as ek vanoggend hierdie woord nodig het en ek het, maak my oë oop. Maak my oë oop om te sien, U is hier. Maak my oë oop om te weet, U is oorgenoeg. U is my lewe, my rots en my krag. Gee Here dat ek dit sal geniet en vreugde sal vind om U dag vir dag te dien. Gee Here dat ek tuis sal wees in die huis van die Here. Ek wy my opnuut aan U toe in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag saam gereis het. As die boodskap vir jou iets beteken het, stuur dit gerus aan ander. Om meer uit te vind oor Ekerk, besoek ons by www.ekerk.org. Tot volgende week. Ekerk, Jesus sigbaar, voelbaar, verstaanbaar.